Die Cape August fietstoer, 110 km lange wedren om die Kaapse Skiereiland, begin oor net meer as 'n week. Ons het met TV-aanbieder Liesel van der Westhuizen gesels oor haar deelname aan die reisies, haar spesiale nuwe fiets en die projek wat sy saam met Pick n Pay vir liefdadigheid aanpak. Pick n Pay het my seker so 6 weke terug gebel en sê dit is fantasties om te kom praat met ons en toe ek instap en ek die span van die totale media span en hulle media span van buiten en hulle net die naam Cycle Tour fiets en wille kaie genoem, toe sê ek aan en ek nie eens presentation gesien nie, ek net sê dit is fantastische ding om te doen wat Pick n Pay borg vir elke 10 kilometer wat ek ry, borg hulle fiets vir wille kaie wat hulle fiets ry charity is en ek dink dis ongelooflik vir my om die dag op die fiets te wees, om op die route te wees en om verskil te maak in die lewens van ander. Gaan fantasties wees, want ek is so blessed om elke dag te kan fiets ry. Ek ben allemaal lag vir my en ek sê ek ry meer fiets as wat ek met my kar in die Kaap rondry. Met my kar in die Kaap rondry. So ja, dit is lekker om deel van die fietsryse span te wees en ek kan nie wag om te wees die dag van ons fiets se oorhandig aan hulle kaai. En die Twitter ry terwyl jy ry. Het jy dit al van tevore gedoen? Luister, nou daar is streng reels, nou tweeting and driving, so dit is of tweeting and something. Die iPad stuur met ander woorde self tweets uit en laat Liesel toe om boodskappe te ontvang terwyl sy ry. Die toestel word terselfdertyd deur die draai van haar fietswiel gelaai. En die boodskappe gaan deur op jou persoonlike account of is daar 'n spesifieke een? Daar is 'n Facebook bladsy wat deur gaan vir Pick n Pay, dis Pick n Pay. Ek het al die likes